Nou, ek wil weet, steek gou jou hand op as jy jonger as 30 jaar is. Ok, weet julle wat is hierdie ding? Wie van julle wat jonger as 30 jaar is, kan vir my sê wat is die ding? Ja, wel, as jy nie so ver kan sien, is jy definitief jonger as 30 jaar. 'n Kompas. Julle is heeltemal reg. Hierdie is 'n kompas. Hierdie is een van die kompasse wat ek het, wat ek nie dink jy moet gebruik nie, want ek het hom nou getoets. En ek weet waar noord is, en hy het nie noord gewys nie. Ek het eintlik, terwyl ek so sit, ek besef, maar ons het dit, en Lucinda het my eintlik gesê, daar opgebring, dat ons gebruik nie meer 'n kompas vandag nie. Ons gebruik Google Maps. Ons gebruik die GPS op ons foon, wat eintlik presies doen, wat 'n kompas moet doen. Hy doen dit dan net vir ons. So ons thema vanavond is die kort woordjie rigting. En eintlik is my subtema, is dat die Heilige Gees is die kompas vir ons lewe. As ons praat oor rigting en leiding, is hy die kompas. So ek sou dit vir die wat onder 30 is, kon sê, dat die Heilige Gees is die GPS van ons lewe. Want die doel van 'n kompas, een kompas het eintlik een uitsluitlike doel. En dit is dat hy moet die rigting akkuraat kan aandui. Daarom dat ons nie hierdie kompas sal kan gebruik nie, want hy dui nie die rigting akkuraat aan nie. Want as die rigting akkuraat is, kan jy jouself plot op 'n kaart. Maar die nekerry met 'n enige kompas vandag is die probleem dat daar is 'n deviasie. En daardie deviasie word genoem magnetiese noord in plaas van ware noord. So ware noord en ware suid is waar die twee pole is, maar die aarde bestaan uit magnetiese velde. So maar iewers en dit verskil die heeltyd. So as jy kan nie hier in Suid-Afrika dieselfde deviasie gebruik as wat jy in Greenwich is nie, wat so interessant is, en dis nou som net 'n bietjie trivia, vir die eerste keer in 360 jaar, gaan Greenwich 'n sere inklinasie, soos wat die magnetiese veld skuif, is ware noord en magnetiese noord, vir die eerste keer in 360 jaar, by Greenwich, precies reg. By ons, hier in Port Elizabeth, so plus minus 20 grade west van ware noord, so goeie kompasse het 'n inklinasiemeter wat jy kan weet, en op kaarte is daar dan gesê, hierso is 'n 12 grade inklinasie, dan stel jy hom op 12 grade, so dat jy by ware noord kan uitkom. Die wonder is dat die Heilige Gees nie sukkel met magnetiese noord nie. Magnetiese noord, dink ek, is menslike poging om die regte pad te probeer stap. Geestelik gesproke, gee die Heilige Gees ons rigting na ware noord. En vandag is dit belangrik dat ons, terwyl ons op hierdie tema is van die Heilige Gees en ek, dat ons eintlik hierdie diep waarheid moet ontdek en vir onsself neem dat die Heilige Gees, wat altyd by ons as gelowiges is, is ook daar om ons te begelei, om vir ons rigting te gee in die lewe. En ons moet dit verstaan en ons moet dit kan eien en ons gaan vanaand 'n bietjie gesels, maar hoe maak ek seker, want ek dink dit is partykeer die grootste vraag wat ons het, is ek dink dis wat die Heilige Gees vir my sê, maar hoe kan ek seker maak? En dis nogal belangrik dat jy seker is, dit is nie jou eie poging magnetiese geestelike noord nie, maar dit is die Heilige Gees se ware noord. Nou daar's 'n hele klomp verse in die Bybel wat vir ons praat oor die leiding van die Here deur sy Gees. Ek gaan by 3 stil staan, 2 uit die Nuwe Testament en 1 uit die Ou Testament wat eintlik pragtig is. Ek gaan die 2020 vertaling gebruik en Johannes 16 vers 13 sê hierdie volgende woorde. Maar wanneer hy kom, die Gees van waarheid, sal hy julle in die volle waarheid lei. Want hy sal nie uit homself praat nie, maar hy sal net sê wat hy hoor. En hy sal die toekomstige dinge aan julle bekend maak. Wanneer ons na hierdie versie kyk, dan sien ons eerstens die belofte van die Heilige Gees,
maar ook die aard. Wat beteken daar die belofte? Want daai belofte sê, maar wanneer hy kom, die gees van waarheid. So hier beloof Jesus as te ware die koms van die Heilige Gees. En dan kom sê hy, wat is die aard? Hy beklemtoon sy aard om te sê, die Heilige Gees wat kom, is die gees van waarheid. Hy sal julle in die waarheid lei. So die Heilige Gees dien as ons goddelike gids, wat ons lei tot 'n dieper begrip en openbaring van God se waarheid. Dit leer ons om God se waarheid, die geestelike waarheid te ontgin. En daarom dat daar 'n vers is wat sê, maar ons is geestelik verblind, ons kan nie altyd reg sien nie. Die wêreld kan dit nie verstaan nie, want die wêreld kyk nie met die geestelike oë van die Heilige Gees na die teks nie. Maar die Heilige Gees kom, en hy kom openbaar God se waarheid, is hy God se geestelike gids om ons te begelei in die waarheid. En dan die ander uitstekende kenmerk wat ons hieruit Johannes raak sien, is dat hy sê, hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor sal hy spreek. So anders as menslike gidse, anders as soms ons eie idees wat ons dink die regte ding is om te doen, wat vir ons 'n magnetiese geestelike noord gee, kommunikeer die Heilige Gees direk van die Vader af. Hy sê nie iets anders nie, hy maak nie 'n ander plan nie, hy kom gee nie ander woorde nie, maar hy kommunikeer net dit wat hy van die Vader ontvang. En sodoende kan ons weet dat die Heilige Gees se leiding foutloos is en in ooreenstemming met God se wil. En ek dink daarom is dit so belangrik dat ons as gelowiges sal leer om die Heilige Gees se teenwoordigheid en sy leiding, sy rigting, sy GPS in ons lewe te kan onderskei, sodat ons soos wat ons Sondag gesê het, sodat ons die volmaakte wil van God kan onderskei. En dan kom sê hy sal vir ons, hy sal julle ook die toekomstige dinge verkondig. So die Heilige Gees is nie 'n waarsêer oor die toekoms nie. Maar die Heilige Gees is die een wat vir ons genoeg inligting oor die toekoms kan gee, wat ons as gelowiges sal bemagtig om die toekoms met selfvertroue en onderskeiding te navigeer. En ons het nodig om hierdie onseker toekoms met selfvertroue binne te gaan, en ons kan dit doen as ons vertrou dat die Heilige Gees is daar om ons te begelei. Romeine 8 vers 14 sê die volgende, een van die mooiste versies, kort versies in die Bybel, want dit is so 'n stelling wat gemaak word. Almal wat deur die Gees van God gelei word, hulle is kinders van God. Dis daarom 'n kragtige stelling, want dit gee vir ons die voorwaarde dat kinders van God, as jy regtig 'n kind van God is, is jy iemand wat deur die Heilige Gees gelei word. So die leiding deur die Heilige Gees kom verklaar ons verhouding, die aard van ons verhouding met God. Want daar so staan, want almal wat deur die Gees van God gelei word, is kinders van God. So Paulus bevestig dat ware kinders, en ek sê regtig ware kinders van God deur die Heilige Gees gelei word, want daar is baie wat, ek wil amper sê, leef onder die naam van 'n Christen. Miskien Christelik in die kerk groot geraak, sonder om ooit in hulle lewe ontmoeting met Jesus te gehad het nie. Maar hulle staan bekend as Christene. Hulle kan nie op hierdie vers staat maak nie, want dit veronderstel dat jy ontmoeting met Jesus gehad het, want dit dui die intieme aard aan, en dit is 'n baie intieme aard, nê? Want wat is die intieme aard wat hier aangedui word? Hy sê, almal wat deur die Heilige Gees gelei word, die is kinders van God. Julle, is daar 'n meer intieme verwantskap, selfs in hierdie wêreld, as tussen 'n ouer en 'n kind? Dit dui 'n ongelooflike intimiteit in die verhouding aan. En hierdie verklaring, kom bevestig aan ons, hierdie ongelooflike intieme verhouding tussen 'n vader en sy kinders. En dan geld dit vir ons. Ons wat die voorreg het om deur die Heilige Gees begelei te word. En wanneer ons daarop reageer, want dis die voorwaarde, wanneer ons daarop reageer, almal wat hulle deur die Heilige Gees laat lei, die is kinders van God.
'n pragtige belofte en 'n pragtige stelling met 'n pragtige voorwaarde. En is dit nie wonderlik as jy vandag kan sê, maar op grond van hierdie vers kan ek bely ek is 'n kind van God. Want ek laat toe dat die Heilige Gees die gids, die GPS, die kompas van my lewe is. Uit die Ou Testament in Jesaja is daar so 'n kosbare vers, Jesaja 30 vers 21 wat die volgende sê: Met julle ore sal julle 'n woord agter julle hoor. Hier is die pad. Gaan daarop wanneer julle regs of links wil hou. Met julle ore sal julle 'n woord agter julle hoor. Hier is die pad. Gaan daarop wanneer julle regs of links wil hou. Jesaja kom sê hier vir ons eintlik hy kom gee vir ons die noodsaaklikheid van God se leiding in 'n baie onseker lewenspad. En dit is die een ding. Hulle sê mos hindsight is 20/20 vision. Dis altyd maklik om terug te kyk. Maar nie een van ons het 'n idee wat oor 'n halfuur, oor die volgende 10 minute, oor 5 dae gaan gebeur nie. Nie een van ons het 'n idee nie. Maar God weet. En daarom is dit so belangrik dat ons op sy leiding sal agslaan wanneer die toekoms eintlik vir elkeen van ons so onseker is. En dis wat hy sê daar, as jy lees en as jy afwyk van die regter of die linkerkant, beskryf Jesaja eintlik die onsekerheid van wat moet ek nou doen? Moet ek links gaan? Moet ek regs gaan? En dan sê hy, dan sal jy die stem, die leiding van God hoor om te sê, hier is die pad, gaan daarop. En julle, is dit nie tog ons diepste begeerte nie? Is dit nie partykeer wanneer ons wonder, wat is die besluit wat ek nou moet maak? Moet ek links of moet ek regs gaan? Dat ons allemaal uit hierdie hinkering net te hoor en hoeveel mense en hoeveel keer het ek het hier gesê, as ek seker is, dis die Here, dan doen ek dit dadelik. Ek gaan nie eers môre nie, ek gaan nie eers verder wonder oor nie. As ek 100% seker is, dis wat die Here sê, dan gaan ek nou. En ek dink dis elkeen van ons se hinkering om met daardie sekerheid te leef. En ons gaan nou gesels, maar hoe leer ons daardie sekerheid onderskei? Wat moet ons doen sodat wanneer ons kom en ons onseker is oor die pad, moet ek links gaan of moet ek regs gaan, dat wanneer ek die Here se stem hoor, dat hy sê, dis die pad, gaan daarop, dat ek nie twyfelagtig daarop sal gaan nie, maar dat ek sal weet, God het beloof hier in Jesaja, hy gaan vir my begelei, hy gaan vir my die pad wys. Die wonder van hierdie vers en die wonder van die Heilige Gees is, hy is altyd teenwoordig by sy kinders. So, God se leiding is altyd beskikbaar. Dis ons wat baie keer sukkel om te onderskei, maar wat is dit? En die rede is, ons is nie geoefen in onderskeiding nie. Ons is nie geoefen, miskien volg ons net die stappe eers, om regtig vir seker te maak, dat dis God se stem, wat hy nou vir ons gee nie. Is dit nie 'n wonderlike geruststelling om te weet dat die Here sê, wanneer jy twyfel oor 'n besluit, gaan ek vir jou sê, dis die pad wat jy moet stap. Stap hier langs. So nou is dit die million dollar question is natuurlik, nou hoe laat ons dan prakties toe dat die Heilige Gees ons lewens lei? Wat moet ons doen sodat ons al hoe meer seker kan wees dat ons is besig om die kompas van die Heilige Gees te volg en nie 'n magnetiese kompas wat my nie by ware noord, geestelike noord sal uitbring nie. Ek weet nie eens of daar so 'n woord bestaan nie. Gebedsvolle oorgawe. Oorgawe, die sin om dit te beskryf sou 'n lang sin wees. So ek het dit miskien 'n nuwe woord geskep net om 'n sin korter te maak. Maar julle, daar's niks. Daar's niks wat ons intieme gebedslewe met God kan vervang nie. Dit is die vertrekpunt en baie keer is dit die plek waar ons sneuwel omdat ons nie regtig 'n gebedslewe het nie. Andrew Murray
het baie mooi goed geskrywe oor te sê, al gee julle oorgawe, die krag van gebed. Wanneer jy gereeld in gebed met God is, en jy jou planne en jou begeertes en jou vraagtekens aan hom in gebed oordra, dan is dit die plek waar jy die Heilige Gees nooi om jou in alle aspekte en alle besluite te lei. Die tweede ding waaroor ons as 'n moderne generasie eintlik mee sukkel, is ons het nie regtig 'n liefde vir God se woord nie. Ons wil God lief hê sonder om sy woord te leer ken. En ons maak oor die algemeen eerder van dagstukkies gebruik, eerder as om met God se woord, en soms moet jy stoei met God se woord, eerder as om met God se woord besig te wees. Ek wil vir jou sê, kom dompel jouself, kom immerse jouself in die skrif, want dit is een van die primêre maniere waardeur die Heilige Gees God se waarheid aan ons bekend maak. So ons moet daagliks oor sy woord kan mediteer, kan stil raak, om sy leiding te kan onderskei. En in 'n moderne samelewing raak dit al hoe moeiliker. Wees nou 'n bietjie eerlik. Wie lees nog boeke? Hande op. Wie lees tydskrifte? Ek is so bly daar's 'n paar van julle. Ek hoop julle almal is die Bybel ook so toegewy. Maar daar's 'n neiging dat mense, kinders op skool kan nie meer lees nie. Liesel, wat 'n onderwyseres is, dit is skrikwekkend. Kinders kan nie meer lees nie. En as hulle nie kan lees nie, gaan hulle nie liefde vir lees ontwikkel nie. En hierdie gaan nie oor 'n liefde van lees nie. Hierdie gaan oor die liefde vir God en om besig wees met sy openbaring. En dat sy gees hierdie woord vir jou kan oopbreek. Julle, ek kan vir julle stories en getuienisse vertel. En ek dink 10 teen 1 kan julle dieselfde doen. Dat wanneer jy 'n stukkie lees en jy beleef die Here sê vir jou iets daaroor, jy maak 'n notaatjie. In 10 jaar later, ek noem dit die prisma van die Bybel of die woord, lees jy dieselfde stukkie en 'n totaal ander ding kom spring net op. En uit dieselfde gedeelte kom bedien die Here jou op 'n totaal ander wyse. Daarom is dit belangrik om met die woord besig te wees. En stoei maar met hom. Stoei met die moeiliker gedeeltes. Praat met jou leraar. Ek ken ook 'n leraar of twee hier. Praat met hulle as jy sukkel. Maar saam is dit belangrik dat ons God se woord bestudeer. Die derde en natuurlik is net in kort het ek gesê, leer om te luister. Ons is soms so aktief in gebed besig, met lysies en voorbidding en intersessie en wat nog alles, dat ons nooit stil raak om te hoor wat die Here vir jou wil sê. En vanaand in deel van die oefening is dat ons gaan stil sit en net sê, luister, is daar 'n indruk wat die Heilige Gees in jou lewe maak? Luister vir 'n slag. Vergeet om vir hom 'n klomp goed te sê. Maar wil hy nie dalk iets vir jou sê? Leer om te luister. So ons gaan baie prakties onsself inoefen daarin. En dan julle, ek dink die grootste veiligheidsnet, veral wanneer ons stoei met groot besluite en ons moet seker wees, maar dis hoe die Heilige Gees ons begelei, is gemeenskaplike onderskeiding. Julle gaan toets wat jy beleef, die Here vir jou sê oor 'n besluit of wat ook al, vra vir ander medegelowiges om saam met jou te bid, sodat jy ook kan hoor wat hulle sê. Dan is dit nie net vra vir enige iemand nie. Vra vir iemand wat jy weet 'n oortuigde geesvervulde kind van die Here is, wat ernstig saam met jou sal bid. Want daardie is die veiligheidsnet. Hulle kan nie vir jou die besluit neem nie, maar hulle kan vir jou sê wat beleef hulle. Is die Heilige Gees mee besig? En jy sal gou beleef of dit gel met die indruk wat die Heilige Gees vir jou gee. So om af te sluit, die Heilige Gees is die kompas.
van ons lewe. Is die een wat ons geestelik op ware noord hou, om God se wil aan ons te openbaar, om vir ons te begelei, want dis een van sy rolle. En hy wil hy rol speel. Maar die een ding wat ons ook moet weet, die Heilige Gees is meer as net 'n gids wat jou moet begelei. Die Heilige Gees is iets baie meer kosbaar. Die Heilige Gees is jou metgesel. Dis jou metgesel. Dis 'n kosbare metgesel. Ek dink baie aan die verhale van hoe 'n kaptein hierdie ou middeleeue met 'n kompas moes vaar, deur gevaarlike water moet hy nou reg vaar. En ek wil sê, net soos wat 'n bedrewe kaptein op 'n goeie kompas en 'n kaart kan staat maak om reg te vaar om die gevaarlike waters te mis, so moet ons kan staat maak op die Heilige Gees om ons deur die kompleksiteite, en soms is dit baie kompleks, om ons deur die kompleksiteite van hierdie lewe te navigeer. En ek dink net so as 'n kaptein die koers van sy skip moet aanpas volgens sy kompas, is dit ook nodig dat ons lewensbelyn soms moet aanpas onder die leiding van die Heilige Gees en sy leiding vertrou om ons deur die storms van die lewe te stuur. So, ek wil julle huis toe stuur met die ding dat die Heilige Gees is die kompas van ons lewe, maar hy is eintlik meer as dit, want dan is dit net 'n tool, en die Heilige Gees is nie 'n tool nie, hy is 'n persoon, en hierdie persoon wil jou lei, maar hy is jou wonderlike metgesel, wat saam met jou deur die Here, deur die lewe reis. So mag ons as moderne Christene regtig bekend staan as mense wat deur die Heilige Gees gelei word en wat sy lig en sy leiding kan weerspieël in hierdie wêreld wat op hierdie stadium dink ek sy leiding so nodig het. Kom ons wees daardie gelowiges wat God se Gees as die gids, maar nog meer belangrik as die metgesel van ons lewens vertrou. Amen.